Jessie geskakel hier op die groot ontbyt Groot FM 90.5 en dan ook in al 144 op. Kyk net, ons volgende gas is die eerste keer dat hy nou by ons kuier. Uh Pietie Beyers, baie baie welkom. Jy is nou baie lekker om hier te wees. Julle dankie dat julle my het. 'n 'n bekende gesag nou al. Ehm um, maar ons gaan bietjie gesels oor die film Skemer Son. Ons gaan maar ons gaan eers oor jou gesels. Oh, 100% uh, reg. Dis baie belangrik. Ehm um, Uh, jy het baie bekendheid verwerf met jou boeke aanbiedings. Pasievol. Ja. Ek het geweet, ja. Bekendheid al van nou eers geweet het nie. Ja, dankie. Ek voel hulle boeke aanbied ja, dramaties, dramaties klassieke indie genre van daai boek. Ja, dit was ongelooflik. <laughs> so mooi opsommend. So mooi opsommend. So kom ons vat nou heeltemal terug waar jy groot geword het, Port Elizabeth. Wow. Uh, wat natuurlik die ooskap is waar ons ook nou uh, verfilm het aan Skemerson. Yes. So dit pas alles mooi by mekaar in. Toe het ons Kaap toe getrek, in die Kaap op skool, laerskool, hoërskool, Stellenbosch studeer. Wat ek skool in die Kaap? Jan van Riebeeck. O wat jy so die proper Jan van Riebeeck ja, skool. Ja ja yes. en, ja. Riebeek, en Jan van Riebeeck laerskool en hoërskool op Stellenbosch studeer. Uh vir 4 jaar in die Kaap gewerk by advertensie maatskappy, verskeie goed gedoen, uh geskryf, uh geregseer werk, groen vervaardigingswerk gedoen. Onder andere die boek, boeke uh aanbiedings. Yes. Yeah. En uh toe het ek so 3 jaar gelede voltyds die industrie beangesluit of so as die Booklab was skryf, vir my alles. die eerste keer dat ek jou yes. 'n lekker rol gesien. Yes, want well, dit is presies na ek ek het eintlik my uit by die werk by Advertensie Maatskappy gelos vir om nou die Booklab was eintlik maar die eerste rol wat ek eintlik gedoen het yes. sedert ek by die Advertensie Maatskappy was. Ek het drama studeer en toneel skryf gedoen tot ek weet ek, ek wou al, altyd nog altyd eintlik matoneel speel en in die kreatiewe bedryf wees. So Die boekklap het wat gegaan. So jy sê die passie kom maar eintlik van 'n van 'n jonger ouderdom af? Dit sê maar ja, altyd daar af. Ja, van die doeke daar. Ja, weet jy ek het ek, het ek het honderder jaar gelede Matilda gekyk in vir ja. 'n Roald Dahl boek wat natuurlik in 'n 'n film omskep is. Ja. En ehm um, ek kon daai net na die kinders gekyk en gedink wat dis ongelooflik is dit hulle werk wat doen die kinders hulle skep hierdie ongelooflike voorbeeldingsryke wêreld. Mm. Eene voorbeeldingsryke wêreld was my nog altyd iets wat my baie geïnteresseer het en ek het hou van skryf. En so ja, ek dink dit loop maar in my ma se ook in die toneelbedryf, my suster skryf, daar's verskeie. Ek dink dit loop maar so 'n bietjie in die gene. My pa's meer die sakekant, my ma's meer die kreatiewe kant. So uh ek glo en hoop ons is maar so 'n bietjie van 'n kombinasie van die twee. Hmm. Well, ek wil nie sê misgeni sê was met jou ma se nog steeds een van die mooiste vrouens wat ek ken. Maar ek dink was dit is iets soos Arendorf. Uh, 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 yeah. ja, ja, Arend is 'n sloedse vrou. Ja, ja. ja Robbert se ja. vrou. Ja. Ek ja. wat, ek was toe ek dink 9 moet het ek al gedroom met my vrou met so like, 'n ja, joh, joh, maar was my pragtig. Ommiddelik laat weet, sy sal baie bly wees as toe. Ja. Okay, maar ons gaan nog verder gesels hierna. Absoluut. Um, Veral oor OCD. Yes. Is dit die ligte reg? Ja, ons daardeur toe. Ja daardeur toe, ek is seker hy daardeur toe. Toe maar. Ehm so bietjie oor OCD. Ek ek. Fine ok, also. Uh, om vir u nie sou vertrek nie. As jy net ingeskakel het ons gesels met Pietie Beyers, as jy die eerste deel gemis het, al ons onderhoude is op ons YouTube kanaal, ehm um, dan kan die volgende dag of miskien dag 2 na die volgende dag. Maar ons het nou vinnig net meer uitgevind van Pietie, uh, baie betrokke gewees by Skemer son, die film. So die sinopsis en dit is ook gedeeltelik nie jou storie nie, maar jy kan met die geestesgesondheid kan jy Um, ehm oh, identifiseer amper sê inderdaad relate. O, ek nogal. <laughs> ja, so Skemerson is geïnspireer deur ware gebeure. Ehm mm. um, dis nie volledig my storie nie. Dis my belangrik om te sê dat van die goed is gedramatiseer om 'n om 'n struktuur van 'n film te pas. Ja. Mm. Yes. Maar dit is alles afkomstig van my eie nie alles in terme van die storie lê en die plek waar die hoofkarakter Cela homself bevind ehm um, as iets waartoe ek self gegaan het daai sielkundig of missionêre plek. Ehm um, so ja. Dit is uh, ek sien uit dat mense dit hierdie Vrydag, 3 Mei in fliekteaters kan gaan sien. Maar dit maak dit moeilik om so betrokke te wees by 'n projek wat jy eintlik so na in die hart lê. Dit maak dit vir my ek, ek Ek weet net van enige iemand is wat meer glo in hierdie projek as ek nie. Ehm um, almal wat deel was van hierdie projek het ongelooflik baie belê emosioneel, baie baie tyd in hierdie projek. Ehm um, en ons het regtig daaraan geglo, maar ek dink vir my omdat dit so 'n persoonlike storie is, het ek nooit die glo waardigheid daarvan bevraagteken nie. So ek het geskryf, so die storie is gebore in my kop in waar ons woon en die Om toe die karakter te spelen, ik zoek meer de vervaardiger, maar om die karakter te spelen, heet ik. Elke oemelijk moest gluren. Ik moest mezelf moes gluren, anders gaat niemand me gluren. Zo ik bijvoorbeeld gewicht verloren voor die rol, en dat is niet weinig om iemand te overtuigen, maar so dat is dat ik het kan gluren. Zo mm -hmm. so, mensen, ik mag mijn was het nodig, dat was voor mij nodig. Ja, Anke het 'n skoonse aanslag aan verskil. Ehm, mm. ja. um, wat sou jou moneyquad dat jy Felice Cowo toe kry vir die rol in die Sanani? Kyk, kyk my meisie in regte lewe. Is is Anke Weydeman. Ernstig. Wat die rol speel van Emma in die movie, maar mm. sy is 11 sewe jaar, nee, wel sy is 'n professionele dokter, 'n yes. mediese dokter. Okay. Sy was destyds 'n anna, hoe kom aan die wonderwerker dit sy op skool toneel gespeel? Sy was eintlik die beste van almal van ons. No pressure, dit s'n net syte besluit om <laughs> 'n dokter te word. Ja, uh, dis so nou ongelooflike dokter, maar ons het al so 'n soort van uit haar oh, retirement as ek sou kan sê, eh uh, gaan haal en eh uh, ek wil baie graag hê dat ons wil baie graag hê dat Semir Roos speel. Dit hmm. dink ek kyk haar oh, ma, ek kan nou vra, is nie ook my ma kraai nie. Dit raak net te nepoties. Ja, <that> ja, ja. <infoos> so dit is normaal. Kom ons, wat met die streep iewers trek. Ja, dis fantasties. En dan die the musiek, Rico Latti, yeah. kyk my gunstklik. Ja, mm. yeah. yeah. nee, jy laat doen 'n bietjie ietsie niks en ek weet so Neil doen ook 'n ding anderster. Hy's besig om 'n wonderlike naam vir hom te bou. Ja in die filmindustrie. Weet jy dis uh hierdie is nie 'n fliek soos enige iemand al in hierdie land wil ek sê gesien het nie. En ek mm. sê nie dit uit 'n ego-plek goed of sleg nie. Jy kan maar self besluit wat jy daarvan mm. dink, maar dit is amper meer van 'n ervaring mm. as net 'n fliek. Mense sal sien wat ek bedoel. Dit is ehm um, dis baie rou, dis baie eerlik. Daar is nie een vloekwoord in die fliek nie. Daar's geen uh geweld of naaktheid nie. En dalk kan mense dink, "Ag, oh, dit klink vervelig," maar dit is een van die suiwerste, intensste films wat jy vertel wat ons al wat jy al of sal sien sonder om enige gimmicks of dierlandtyntjies of mm. enigiets in te werk. Dis eeg en ek dink dit gaan jou hier in die hart tref. Sjoe. So dit begin nou Vrydag. Nou Vrydag 3 Mei, jy kan op nou op Sterkie en die Kor gaan kaartjies bespreek. Jy kan ook op my uh, Facebook bladsy Pietie Beyers kan jy al die besonderhede kry van waar dit oral wys. Ek kan nie wag om dit te deel nie. Dis 'n fliek. Ek wou 'n fliek maak of ons wou 'n fliek maak wat ons wil kyk. Mm. Ek wou 'n een fliek eendag gekyk het en ek het gesoek waarvoor ek lus is en ek kon dit nie kry nie. Toe soek ek vir iets rou, vir iets eerlik en vir die waarheid. Mm. En toe gaan vertel ons dit. Sjoe. Van die ons op die jas, jy kan op ses maniere vlei. Dis net nie te hard is nie. Gee okay. vir my 'n paar. Okay. Hierdie een kan baie hard gaan. Okay. En, dan hierdie een wat almal ken. Dan hierdie een wat 'n bietjie van ongewoon heen is. Daar net rustige en analise steen. Hoe werk hy nou? Dankie. Tot in jou naam van 'n firma. Kan jy hom doen? Nee, ek kan hom nie doen nie. Ek kan op twee menite. Hmm. That's das it. Say. Seks minute. This is I can noise is letterlik in sy CV sê dit is so. Oh ja, ja, dit is. Ek baie baie dankie. Dankie Johan. Dankie. Ons wilisie vir die eerste afdeling yes. die film môre ook bespreek by die 800 Donderdag, of Vrydag 3 Mei. Vrydag 3 Mei. Ek moet julle te deel. Ek na son gaan kyk uit. Dankie. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy nou net gehou het van wat jy gesien het, wel, klik op die playlist. En onthou ons hou jou op hoogte van sake en voeg daagliks nuwe videomateriaal by. So as jy dit graag wil sien klik op die subscribe knoppie. Kom. Klik. Myse. Ja, ja, daar's hy, daar een, subscribe. Daar's hy.